het 'n paar suicide attempts in my life gehad, toe check ek na, ek moet myself exempt van myself, wat distance geïsolate van my mind. Was jy mekaar en ek was heeltyd van die future blind. Van myself was hier, die struggle was te erg. Toe voel ek die weight op my skouers voel soos 'n berg. Baie keer my mindset en die voices my geteeg. Toe dink ek, jare, hoekom is die struggle erg? Deur die genade toe vind ek healing. Baie van my vriende opgelig tot by die ceiling. Ek was op my eie distance, toe kom ek by 'n besef van myself, toe check ek, ja, ek need it. So baie teen myself gecompete het, net om myself op te lig in die streeten. So baie mense net 'n bietjie peace. Is genade wat ons deurdra elke damn season. Sê my, wat is genade van elke dag? 'n Nuwe dag is dankbaarheid vir elke dag. Beskerm God my deur die dag en in die nag. En is so baie blessings wat ek van God af verwag. Hy het my deurgedra deur elke seisoen. Hoekom moet ons aan mekaar uitroei? Ek veg nie teen bloed en vlees.